Goeiemôre almal, hoop dit gaan goed met julle almal. So vir vandag se video gaan ons bietjie in Afrikaans gesels oor grypsakke of die Engelse terme is bug-out bag of go bag. So wat is die definisie van 'n grypsak? 'n Grypsak is basies 'n kleinerige rugsak wat elkeen van jou familielede kan dra. So as jy 'n ouer persoon het, moet daai ouer persoon daai sak kan dra, en as jy kinders het, moet hulle dit kan dra, en jy as 'n groter mens moet ook daai sak kan dra. So die doel van die sak is vir 'n tydelike oplossing sodat jy kan oorleef sou dinge baie vinnig skeefloop. So met ander woorde, dit is 'n kleinerige sak wat jy vinnig kan gryp, wat klaar reg is, wat jy dan op jou rug kan gooi en jy kan dan beweeg na 'n veiliger area of 'n veiliger omstandighede. So 'n ou kan ingaan in diepte in wat die grypsak moet hê. Ek dink die basis vir 'n grypsak is om te besef dat dit is nie 'n permanente oplossing nie. Dit is die eerste ding. So 'n grypsak moet jou vir 3 dae basies aan die lewe kan hou. So daar is baie video's op YouTube en ander platforme wat jou mooi verduidelik wat jy daar kan insit. Nou, ons het so oor die jare het ons 'n klomp grypsakke bymekaar gesit en ons het baie vinnig agtergekom dat die grypsakke raak op 'n stadium so groot dat dit nie realisties funksioneel werk vir ons nie. So ek persoonlik het gebly by die prinsip van dit is vir 3 dae. En wat ek nodig het om vir 3 dae, as ek sou vlug vir wat se rede ook al, wat ek daar binne nodig het om dit net 'n bietjie gemakliker te maak. Want ongelukkig, as jy gaan vlug, gaan dit nie gemaklik wees nie. Dit is ongelukkig die realiteit van 'n noodsituasie. So in ons grypsakke het ons 'n paar goeders wat in almal se grypsakke is. En ek sal vinnig die lysie hardloop vir julle. Een van die belangrikste goeders is 3 dae se kos. So ons het somme van daai militêre graad MRE pakke gekoop. Jy kry nogals van dit in Suid-Afrika wat nogal van goeie kwaliteit is. Daai pakkies het regtig 'n verskeidenheid in. Soos ek sê, dit is nie 'n 5-gang mal nie, maar as die nood jou tref, gaan dit jou definitief help. So dis die eerste ding wat ons daarin het. Die tweede goed wat ons daarin het is 'n warm baadjie en dan onderklere, veral kouse. As jy gaan vlug, gaan jy nie weet waartoe jy gaan vlug nie. So ek is 'n ou wat verskriklik baie loop en ek is verskriklik swaar op skoene en sokkies, so onderklere is vir my nogals belangrik. So ons het 2 dae se sokkies en onderklere. Vir die vrouens obviously gaan dit bietjie iets anders te beteken. Nou hier is die kikker wat die fout wat ons gemaak het so deur die jare het. Ons het probeer om dit so gemaklik as moontlik vir almal te maak, en dan sit jy nou 'n tent by en jy probeer matrasse bysit, maar dan raak dit soos 'n moerse groot hiking sak, en dit is nie die doel van 'n grypsak nie. So dit is die een fout wat ons gemaak het. So 3 dae se kos en dan onderklere en 'n warm baadjie of 'n warm ding. En dan het ons ook daarby gesit iets soos 'n een van daai noodgevalle komberse of 'n kleinerige, dunnerige kombers van een of ander tipe hanger wat jy in die hande kan kry. Ons het sommer van daai kleinerige vlieskombersies ingesit. Dit is net om die ergste snerpende koue bietjie van jou af te haal. Obviously om 'n duvet in te sit gaan nie werk nie, want dan raak die sak eenvoudig te groot. En dan die volgende item wat vir ons baie belangrik was, is 'n noodhulpkussie. 'n noodhulpkussie maar spesifiek vir geweerskootwonde. En jy het nodig as 'n voorbereide persoon, het jy nodig om te weet hoe om daai spesifieke gevalle te behandel. Die groot ding van 'n geweerskoot is dat 'n groot persentasie van mense oorleef geweerskote, maar hulle sterf gewoonlik aan 'n septiese infeksie na die tyd. So jy het nodig om te weet om die goed te plug. Dit klink nou verskriklik erg, en jy het nodig om in jou grypsak die vermoë te hê om dit basies te kan behandel.
Okay, so as jy wil voorberei, ek dink nie baie ouens praat oor die nie. Die noodhulp gedeelte is baie goed. Hulle gaan jou of hulle gaan jou doodskiet of hulle gaan jou wond. En as jy gewond is, gaan jy nodig hê om die kennis te hê en die regte goeders te hê om ten minste te kan oorleef vir 'n tydperk. So daar's jou lekker interessante een. En dan wat ons ook in die sak het, en dis die ander fout wat ons maak, baie mense wil 'n klomp water insit en water is kilogramme op die sak. So dan raak daai sak eenvoudig net te groot. So wat ons gedoen het is ons het twee kleinerige botteltjies 500 ml botteltjies water ingesit en dan het ek sommer by outdoor warehouse en daai tipe van plekke koop jy sommer van daai water purifying tablette, want onthou ons riviere in Suid-Afrika is vol proefwater. Ons riviere is nie baie skoon nie, so jy het 'n manier nodig om as jy by water uitkom, at least net water te kan skoonmaak. En dan nog 'n item wat ons ingesit het, as jy nou nie 'n roker is nie, is iets om 'n vuur mee te begin. So die maklikste vir ons was 'n big lighter in 'n Ziploc sakkie. Dit is vir ons die maklikste gewees. Vuurhoutjies, ek hou nie baie van vuurhoutjies nie, want hulle hou nie baie lank nie, maar jy kan dit ook insit. Jy kry waterproof as jy nou wil fancy raak. Waterproof vuurhoutjies, maar soos ek sê, ons het eenvoudig 'n big lighter in 'n Ziploc sakkie in 'n klein boksie en daar gat jy. Die big lighters is nogals goed, ek moet bieg, hulle hou nogals lank. En dan basiese klein goedjies soos 'n knipmes, 'n klein liggie of 'n klein torch van een of ander soort. Weer eens het ons die fout gemaak in die verlede, jy wil te groot gaan. So die definisie van 'n grypsak is letterlik om met minimaal vir 3 dae te kan oorleef, sou jy moes vlug. En soos ek nou gesê het, mense maak dit bietjie te moeilik en ons het dit vir ons self ook baie moeilik gemaak op 'n stadium. So dit is 'n grypsak in kort. Jy kan gaan rondsoek, daar's lyste van goeders wat jy kan kry. Ek weet die Amerikaners is baie groot op dit, maar in Suid-Afrika kan ons nie helfte van daai goeders kry nie. So gebruik jou, soos die Engelsman sal sê, jou common sense. Daar is sekere goeders wat jou gaan help om as jy op die vlug slaan, wat jou gaan help in die kort termyn, maar besef net dat dit is nie 'n permanente oplossing nie. Ongelukkig in Suid-Afrika, ek sien die Amerikaners bære die goeders in hulle voertuie. In Suid-Afrika gaan dit nie werk nie, want hulle gaan op 'n stadium of inbreek by jou voertuig of hulle gaan jou voertuig steel en dan steel hulle jou grypsak met duisende rande se goeders in. So ons het maar altyd ene by die huis of ons het ene by ons kantoor gehad toe ons nog daai kant gebly het. Net om seker te maak dat as jy vasgeval word by die werk byvoorbeeld, vir mense wat in die stad werk, dat jy wel iets by die kantoor het. Dis baie keer beter as jy nood tref om by die kantoor te bly as wat dit is om huis toe te gaan. Maar dis net 'n gedagte. So grypsak, hou dit klein, hou dit kompak. Jy moet vir 3 dae kan oorleef en een van die belangrikste goeders vir my is om noodgevalle soos geweerskote en selfs steekwonde te kan hanteer, want dit is gewoonlik wat gebeur in 'n noodsituasie. Like, share en subscribe en God seën vir almal.